As hy. Ja, vriende, baie welkom. Dit is ook vir my kosbaar hoeveel mense inskakel vroeër en watter getuienis ek hoor, ook oor die musiek en die liedere voor die tyd. En nou moet ek eerlik bely, né? Dit is vir my half 'n bonus gewees. Die rede hoekom ek dit gedoen het, en hoekom ons begin het om dit so te doen, is omdat mense partykeer bietjie vreemd is met Zoom, en mense moet gewoond raak daaraan. Daarom het ons voor die tyd musiek gespeel, sodat mense net kan inkom in die diens sonder enige spanning, en jy kan 'n bietjie voor die tyd inkom, en jy hoef nie op te stres nie, en al die goed nie. So dit was aanvanklik ons bedoeling, en nou, vandat julle so oulik geraak het met Zoom, en presies weet hoe werk het baie meer as ek, is dit amazing, wat 'n geestelike belewennisse mense net oor die musiek het, dat party mense doodgewoon inskakel net om voor die tyd dit te geniet en rustig te wees. So, dankie daarvoor, dankie vir daai terugvoer ook, dit help my ook. En weer eens, dankie vir mense wat vir my liedere stuur. Dit maak dit vir my makliker as jy dit vir my per e-pos stuur. As jy dit op WhatsApp stuur, dan dis vir my nogal 'n triek partykeer om dit dan op die laptop te kry. Maar as jy dit op e-pos stuur, dan is dit nou baie maklik. So as jy nou ooit so iets wil stuur, of jy kan selfs 'n YouTube link ook stuur, dit is goed. Maar baie dankie vir al die terugvoer rondom dit. Ja, vriende, voordat ons hierdie diens begin, wil ek julle sommer al challenge vanaand, en uitdaag, wat is dis in die mooi Afrikaanse woord, né? Laat ek julle elkeen uitdaag. Ons is in 'n week van gebed. My persoonlike opinie is dat, ek gaan nou 'n skrifgedeelte lees, ek gaan vir julle probeer verduidelik wat ek dink dit beteken, en die Here se woord is mos ongelooflik, so dit het altyd vir ons betekenis, dit gaan altyd iewers iets vir ons sê, wat ons gaan voel, wow, ek het nodig gehad om dit te hoor. Maar dis nie waaroor week van gebed vir my eintlik gaan nie. Ek wil iets van die gebed beleef. En daarom, hier is die uitdaging vir julle. Ek gaan vra dat jy vrymoedigheid neem, en ons het nou geen manier om dit mos te weet nie. Jy ken nie eens noodwendig al die mense wat in die diens is nie, maar ons vra nou vanaand, dat almal wat in hierdie diens is, ons is en ek wil die woord gebruik, 'n intieme groepie van gelowiges. So, ek wil vra dat ons, wat ook al ons met mekaar deel vanaand, ek praat nou nie van die preekgedeelte nie, dit word rekord, dit gaan in die wêreld in, maar dit wat ons met chatbox vir mekaar gaan sê, dat dit konfidensieel bly. Want partykeer mense vrymoedigheid om goed in so 'n groep te deel, maar hulle wil ook nie dit moet nou vir die hele wêreld oor vertel word nie. En daar's nogal 2 gesprekke wat ek vandag in die verband gehad het. So, hier is die uitdaging vir julle. Ek wil 2 goed vra. Een is bietjie teen ons kultuur, in die sin dat ons in ons Afrikaanse NG Kerkkultuur het nie regtig 'n baie sterk kultuur van gebede neerskryf nie. Maar mense wat dit doen, getuig van die ongelooflike waarde wat dit het, en die waarde wat dit in hulle geestelike lewe toevoeg. So, die een uitdaging is, ek wil die uitdaag om in die chatbox 'n gebed te skryf. Nou, julle kan multitask, ek weet dit. Wat 'n mooi Afrikaans vir dit, daar is nie Afrikaans nie. Vrouens verstaan dit goed, want mans kan dit nie regtig doen nie. Maar vrouens kan baie goed multitask. So, in plek van om nou met ander goed besig te wees, gaan jy multitask in die sin dat jy gaan luister, maar terwyl jy luister, gaan jy ook 'n gebed neerskryf. So jy is baie welkom. Jy kan 'n gebed neerskryf, dan in die chatbox. Ek gaan nie die gebede lees, hardop nie. Ons kan dit, jy kan rustig lees soos wat dit opkom. Wat jy ook kan doen, hier is die tweede uitdaging, is jy kan ook gebedsversoeke daar plaas. So jy kan gebedsversoeke daar plaas, en ons as groep onderneem dan, dat ons gaan vir hierdie sake bid. Ons gaan hierdie sake aan die Here opdra.
die onderneming is dat ons iewers vanaand dit nog doen. Jy kan dit seker môreoggend doen. Ek is net bang ek vergeet van vanaand of na môreoggend toe alles. Behalwe van julle maak nou goeie notas. Ek weet byvoorbeeld van julle sit in die kerk altyd en maak notas oor die boodskap en julle sal dit doen. Daaroor het ek geen twyfel nie. Maar ek gaan vanaand nog aan die sake wat daar voorbereiding gevra word, gaan ek nog vanaand in my eie stilte tyd aandag gee. So hier's my pen en my notaboek is voor my, sodat ek die goed gaan onthou. So daar's nou 2 opdragte. Die een is, jy gaan in die chatbox 'n gebed skryf, die wat vrymoedigheid het om dit te doen. Verder, en onthou nou, julle moet dit nou maar aan almal stuur, net help nou nie stuur dit privaat net vir my nie. Dan die volgende een is dat, en jy hoef nou, jy kan een van die 2 ook doen, as jy nie al 2 wil doen nie, is om 'n gebedsversoek daar te tik. So u kan dit enige tyd doen. OK, vriende, kom ons word net eers stil, en dan gaan ons hierdie diens begin deur die naam van ons Here aan te roep. So kom ons word stil voor die Here. Here almagtige God, dankie dat ons U so mag aanroep. Dankie vir hierdie voorreg. Ja, Here, dit was 'n vrees vir ons, dat hier staan op ons kerkalmanak, ons gaan week van gebed hê, en nou kan ons dit nie doen nie, en toe kan ons dit doen. Hier deur die tegnologie maak U dit moontlik, al is dit op 'n ander manier. En ja, Here, ons wil hierdie gebruik om regtig hierdie jaar aan U op te dra. Verlede jaar was 'n nagmerriejaar in so baie opsigte. Soveel mense het seer gekry op verskillende maniere wat ons nie eers kan verwoord nie. En Here, ons leef met die hoop in ons harte dat dalk sal hierdie jaar vir ons beter wees. En ons bly dit by, ons bly dat U sal ingryp en dat U dit sal beter maak in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. OK, vriende, baie dankie. Nou kan julle julle Bybels oopmaak by die tweede brief wat Johannes geskryf het. Nou ek het nogal vanoggend so klein bietjie iets gesê oor dit, dat Johannes het in so tussen 85 en 95 na Christus het hy in die stad Efese gebly, en ons vermoed is daar waar hy hierdie brief geskryf het. Ons weet nie regtig in watter gemeente dit is nie. Die benaming is maar om die gemeente te beskerm ook, omdat hulle vervolg was daai tyd. En ons gaan nou saam lees van vers 4 af. Ek lees vir ons uit die 83 vertaling uit. Ek was baie bly toe ek van jou kinders teëgekom het wat in ooreenstemming met die waarheid lewe, volgens die gebod wat ons van die Vader ontvang het. En nou het ek 'n versoek, geagte vrou. Dis nie iets nuuts wat ek vir julle voorskrywe nie, maar 'n gebod wat ons van die begin af gehad het. Ons moet mekaar lief hê. En liefde beteken dat ons volgens die gebooie van God lewe, soos julle van die begin af gehoor het. En dit is sy gebod, dat julle in die liefde moet lewe. Daar het baie misleiers tevoorskyn gekom in die wêreld. Hulle erken nie dat Jesus die Christus is wat mens geword het nie. Dit wat ek met die misleier, die anti-Christ bedoel. Julle moet toesien dat julle nie verloor wat ons voor gewerk het nie, maar dat julle die volle loon ontvang. Elkeen wat nie by die leer oor Christus bly nie, maar daarin verander, erken God nie. Wie in die leer bly, erken sowel die Vader as die Seun. As daar iemand na julle toe kom wat 'n ander leer bring, moet julle hom nie in julle huise ontvang nie, hom selfs nie groet nie, want wie hom groet, is saam skuldig aan die kwaad wat hy doen. Vriende, ons lees tot sover.
Nou, wat vra ons teks? Ons teks het hierdie ongelooflike band tussen liefde aan die een kant en waarheid aan die ander kant. Dit loop soos 'n goue draad, baie opvallend deur die tweede brief van Johannes. Dis juis hierdie opvallendheid wat maak dat ons dit so goed kan raak sien in sy eerste brief. Want in die tweede brief is dit eintlik dis so duidelik, jy kan dit nie mis nie. So, kom ons sê dit baie reguit. Die waarheid is belangrik. Hy praat baie duidelik van die waarheid oor wie Jesus is, die leer oor Christus. En ons mag nie daarin verander nie. Het gaan oor wie Jesus is, wat het hy kom doen. Die feit dat hy vir my en jou van ons sonde verlos het. Die feit dat hy aan die kruis gesterf het vir ons. Die feit dat hy regtig God is. Die feit dat hy regtig 'n mens geword het. En in alles onderworpe was, soos ek en jou. Al daai waarhede wat ons van Jesus bely. Groot waarheid dat hy opgestaan het. Daai Sondagmôre toe hulle by die graf kom, toe is die graf leeg. Dit is belangrik. En vriende, kom ek. So, hierdie is my persoonlike geloofsoortuiging. Ek glo dat daar baie min kerke in die wêreld is wat soveel moeite doen met die waarheid as die NG Kerk. Ek glo die kerk waarvan jy deel is, het 'n ontsettende waardering vir die Bybel en 'n logiese, nugter verstaan van die woord van God. Ons praat van die gereformeerde teologie, wat die Bybel absoluut voorop plaas. En dan sekere aanvaarde standaarde van waarop mens die Bybel uitlê. Soos byvoorbeeld iets wat ons al baie in ons kerk oor gepraat het, of in ons gemeente, bedoel ek, die hele ding van die konteks. Hoor net die konteks waarin dit geskryf is. Dit verklaar baie keer baie goed. Maar vriende, hoor dit mooi. Nie as 'n verwyd vanaand nie, maar as 'n oproep, as 'n stuk aanmoediging. Ek dink op hierdie kant vaar ons verskriklik goed. En ek dink selfs, ons kry reg om daaroor nederig te wees. Ek lees kerkverslae van die sinode, dan hoor ek die nederigheid waarmee hulle praat, en nie maak of hulle alles weet, en al die wysheid in pag het nie. As mens geestelik na dit kyk, is daar ongelooflike waarhede in die manier hoe die leierskap van die kerk reg kry om sake te stel. Jy kan regtig agterkom dat God deur sy gees aan die werk is daar. Maar weet jy wat mis ek? Wat is die gedeelte waar ons baie hard gaan moet werk? En nou praat ek van die kerk in Hebreë, né? Ek dink daar's baie gevalle waar ons as gemeente dit in 'n mate reg kry, maar ek glo ons kan baie beter doen. En dit is aan die ander kant wat Johannes beklemtoon, dat waarheid sonder liefde is eintlik useless. Is eintlik nutteloos. Dit help eintlik niks nie. Ek besef in my eie lewe hoeveel keer dit vir my so belangrik was om reg te wees. En dan het ek die feite aan my kant gehad. Maar dit was so belangrik vir my om reg te wees en die argument te wen, dat ek die liefde nagelaat het. En dan, ja, dalk het ek dan die waarheid gepraat. Dalk was ek reg gewees, teoreties, en die feite was reg. Maar dit was nie volgens God se gebod nie.
Kyk hoe beklemtoon hy dit, né? As ons in die liefde bly, dan doen ons God se gebooie. En sy gebooie is eenvoudig. Hier is hy. Soos julle van die begin af gehoor het, dit is sy gebod. Dat julle in die liefde moet lewe. Hier is die kenmerk van die kerk. Onthou julle wat het Jesus gesê vir sy disippels? As julle mekaar liefhet, sal die wêreld weet dat julle my kinders is. Sal die wêreld weet dat julle aan my behoort. Dis die kenteken van die kerk. Dis hoe mense die kerk uitken. Ja, die waarheid, ek meen, is ononderhandelbaar. Maar dis nie die kenteken waarin die wêreld die kerk ken. Die wêreld ken die kerk, omdat die kerk anders is. Omdat die kerk 'n plek is waar mense liefgehê word. Ek het al 'n paar keer gesien dat daar klein kinders, nou praat ek van kinders wat nog nie eens skool toe gaan nie, wat hulle ervaring van die kerk is. Dan praat ek met hulle oor die kerk, dan sê hulle vir my, maar dit is die plek waar die tannies vir my lief is. Dis die plek waar die tannies vir my rooibos tee maak. Nou, ek weet, daar's van julle wat net walg by die gedagte aan rooibos tee, maar die kind wat ek gesê het, was mal daaroor, so hy, dis om die hemel, maar hoor julle wat is die kind se perspektief op kerk? Dis die plek waar mense vir my lief is. Jou, vriende, kan dit nie ons eerste indruk van die kerk wees nie, van mekaar wees nie. Nee, as ons vir mekaar kom sê die kerk is die plek waar ons mekaar lief het. Hoor wat skryf hy. Hoor hoe ons teks begin. Ek was baie bly toe ek van jou kinders teëgekom het, wat oor die eensstemming met die waarheid lewe, volgens die gebod van ons van die Vader ontvang het. En nou verduidelik hy ons wat die gebod is, dat ons mekaar moet lief hê. So, Johannes sê, hierdie vreugde, ek het van die gemeente se mense raak geloop, en my eerste indruk was, dat hier is mense wat in die liefde leef. Hier is mense wat die waarheid van God se liefde uitleef. Vriende, ek wil nou vra, as dit vir my en jou was, wat Johannes raak geloop het. Kom ons sê ons was op reis daar, en ons het daar in die stad Efese gegaan. En daar loop Johannes vir ons raak, en hy sien ons. Sou dit sy eerste indrukke van ons gewees het? Sal dit sy eerste indrukke gewees het? Sou hy vir Sjoerd 'n brief kon skryf en sê, ek het van jou gemeentelede daar raak geloop, en dis sulke mense wat sulke liefde uitleef. Sou dit waar gewees het van my en jou? Dalk is hier ook 'n geleentheid dat ek en jy onsself kan ondersoek weer. Net dat ons weer kan regmaak met die liefdevolle Vader. Want hierdie goed word nie gesê om my en jou te shame nie. Dit word nie gesê om my en jou skaam te maak nie. God se hart is altyd 'n uitnodiging. 'n uitnodiging van, maar kom laat ons dit regmaak. Kom ons fix dit. Kom leef in hierdie liefde. Want hy stort sy liefde in ons uit. Nou vriende, een van die maniere hoe ons vir mekaar lief is en hoe ons hierdie liefde uitleef. En ek meen, daar's 100 maniere. Ek en jy moet gaan bid vir die Gees om ons te wys. In ons gemeente het ons 'n projek nou begin waar ons gesê het, as daar enigiemand is en julle kan regtig, julle moet help luister vir sulke mense, want ons soek nou 2 goed. Die een ding is, ons het 'n groepie mans en nog 'n dame ook by mekaar gemaak, wat gesê het, ons sal help in huise. As daar iemand is wat
sê maar iemand het 'n gloeilamp wat hulle moet vervang. En jy's nou op 'n ouderdom waar dit gevaarlik is, waar jy nie meer op stoele moet klim of op leere nie, want dan kry jou kinders hartaanvalle daaroor. Nee, dit gebeur. Kontak ons. Ons sal met liefde die gloeilamp vervang of 'n klokkie regmaak of enige sulke goed wat ons dalk op ons manier kan fix. Wat nie 'n spul geld hoef te kos nie. Jy hoef nie iemand uit te kry om dit te doen as ons dit dalk gou kan doen vir jou nie. As jy weet van iemand wat so behoefte het, dalk is daar 'n tannie wat iewers alleen bly, wat 'n bietjie hulp nodig het. Partykeer het mense net nodig dat mense rondskuif vir hulle. Dan moet ons gaan help. Maar vanaand is die uitnodiging en die versoek, kom ons bid vir mekaar. Kom ons liefde begin, waar ons vir mekaar bid. En daarom wil ek julle nou weer uitnooi en sê, tik 'n bietjie julle gebedsversoeke daar. Nou ek kan nie so goed multitask soos julle nie, so ek sal daar probeer tik en so min as moontlik praat, want ek kan in elk geval nie eers op my eie alleen tik, as ek nog praat nog minder. Ek hoop nou nie is net ek wat tik hè. Daar's myne. Julle, ek kan nie glo dat ek in die skool was en gedink het ek moet nie tik vat nie. Ek moet houtwerk doen. Ek is vandag oortuig ek moes eerder tik gevat het, dit sou my baie meer gehelp het, né? Vriende, hier's 'n plan. Iemand het vir my 'n plan gestuur. Hulle sê ek moet 'n lied speel. En dan in die lied kan mense kans kry om of gebede te tik of hulle gebedsversoeke te tik. En dan kan ons dit na die tyd lees. So ek gaan die lied speel. Dankie, daar kom dan nog 'n gebedsversoek deur. Ek waardeer dit. Ek gaan 'n lied speel en dan terwyl ek dit speel, kan julle tik, ek gaan na die tyd kans gee dat ons dit kan lees, die gebedsversoeke kan lees. Ons glo in U alleen, saamgebring deur U woord, versamel deur U Gees, beskerm en versorg. Jesus is die Heer, aan U kom toe. Jesus Christus is die Heer.
Ons glo gedring deur U tussen hart en dood. Breek U skeidings af, laat ons vredemakers word. Jesus is die Heer, aan U kom toe die eer, heerlikheid en ewigheid. Jesus Christus is die Heer. Ons glo bevry deur U in 'n wêreld vol nood. Is U by die wat ly, en ons sal U daarin volg. Jesus is die Heer, aan U kom toe die eer, heerlikheid en ewigheid. Jesus Christus is die Heer. Ons glo geroep deur U, selfs in weerstand en straf, om U alleen as hoof te leef en te bely. Jesus is die Heer, aan U kom toe die eer, heerlikheid en ewigheid. Jesus Christus is die Heer. Okay, geliefdes, ek het agtergekom dat ek weet nie hoe om in die chatbox in te kom terwyl ek self 'n lied speel nie. So dankie. Hier het nou baie mense gereageer. Joh, dit is baie special. Dalk moet ek dit almal lees, nee? Dink julle so? Help my gou-gou. Sien vir my thumbs up as iemand dink is beter dat ek dit lees. Of kan julle dit self lees? Moet ek dit lees? Dink vir my ek moet dit lees. Okay, ek het eers te begin, ek het gesê Christian moet môre dokter toe, het vir die CT scan gewys het op sy longe, bid asseblief vir hom, en sy een been is baie opgeswel. Dan is jy 'n gebedsversoek nog, kan julle asseblief vir Nadia bid, sy het 'n gewas op die brein, en vir my skoonouers, is ook vir mense wat ander afknou en boele en mishandelde kinders en gebroke huise, as ook vir bejaardes wat sukkel. En ek dink veral in hierdie tyd, nee, is daar baie. Dan is hier 'n pragtige gebed. Hemelvader, vanaand wil ek net 'n lofoffer aan U bring. Dankie sê vir U nabyheid en genade. Dankie dat ons nooit alleen is nie, en dat U selfs in die slegste, hartseerste tye saam met ons is. Al wat ek wil vra is dat U ons sal vashou in U liefde, en dat ons hierdie liefde sal deel met elkeen wat op ons pad kom. Amen. So, julle moet nooit vir my sê julle weet nie om gebede te skryf nie. Julle kan dit perfek doen. En bid asseblief vir ons land, dat God regtig sal ingryp. Bid ook vir die regering, wat belangrike besluite moet maak. Ja, julle, ek is bekommerd dat ek dink ons te min vir die regering bid. Ek onthou toe ek op skool was, daar was nie een gebed wat ons gebid het, wat iemand nie vir die regering gebid het nie. Elke bidtuur by die kerk het mense vir die regering gebid. Ek is bang ons doen dit nie meer nie. Dan is hier ook 'n mooi gebed. Hemelvader, ek nietige mens wil U eer vir U liefde. Was vandag vir MRI. Bid asseblief dat toetse negatief is. Bid saam met jou. Dan is hier van Masante op. Bid vir die leiers van ons land dat hulle knie sal buig vir die enigste ware God. Ja, kan jy nou dink as
as die helfte van die parlement skielik tot bekering kom, wat sal gebeur, né? Maar ons moet bid daarvoor. Dankie, bid vir Tannie Jean, wat die 4de ingaan vir groot operasie. Mag die Here sy hand oor haar hou. Baie dankie vir dit. So, Here Jesus, dis my wens dat U vir Dominee Rudy op die vlerke van die liefde vir hom sal dra, waar hy nou solo vlieg. Voor ons lê 'n nuwe onbekende jaar. Gee vir hom die padkaart van U keuse, stap vir stap uitgelê, dat hy gemaklik deur die jaar sal kom. Spanning wat opbou oor alles wat nog gesien moet word. Ons is aan die begin van die 2de jaar waar die virus nog roel, 'n ommeswaai wat ons almal soos 'n emmer met yswater getref het. Bring asseblief Sherwood gemeentelede terug by mekaar, dat U kerk weer sterk sal staan. Bid saam dit. Abba Vader, ek wil in alle omstandighede net in U bly en in dankbaarheid leef. Amen. Jacqueline, dankie Vader dat U so 'n wonderlike Vader is. Dankie dat U ons hoor, sien en dat U altyd naby is. Ek wil die liefde wat binne my is vir mense, dat ek dit aan almal wat hier is vanaand wil oordra. Ek wil ook bid dat U ons sal verlos van die pes reg oor die wêreld en laat daar wonderlike bekering sal plaasvind. Aan U kom die eer en die liefde. Dankie Abba Vader. Wow, julle amazing. Dankie. Julle is die kosbaarste groep. Ek is bederf dat ek met so 'n groep mag werk en met so 'n groep 'n Zoom erediens mag hou. Julle is absoluut amazing. Mag julle die seën van die Here in oorvloed beleef. Mag julle mooi aand hê. En ek hoop ek sien julle môre aand weer. En vertel maar vir mense, nooi hulle uit. Julle mag ook die diens, die link wat ek vir julle stuur. Iemand het gevra, mag ons daai link share vir mense? Natuurlik mag jy. Jy kan. Dit is soos om mense te nooi om na 'n kerkgebou toe te kom. Jy mag dit enige tyd doen. Jy's baie welkom. Hier's nou net nog 'n versoek wat bygekom het. Ek vra baie spesifiek dat U my sal aanhou dra deur elke moeilike pyn of elke moeilike dag van pyn. Ek bid spesifiek vir Christian wat deur 'n geweldige moeilike tyd gaan na so 'n verskriklike ongeluk. Baie dankie daarvoor. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan leef in sy wonderlike vrede en in sy liefde. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met elkeen van u wees. Amen. Vriende, baie dankie vir julle. En julle moet ook almal lekker slaap wanneer julle uiteindelik in julle beddens kom. Mooi aand vir julle. Totsiens.